Hallo Randfontein, ek is Daniel Grobler. Ek bly in Randfontein al 19 jaar lang. Ek gaan hierdie naweek Rampage kyk en Tomb Raider, aangesien ek die Tomb Raider game speel, wil ek kyk hoe die movie sal wees. Want ek het gehoor dit gaan min of meer dieselfde uitdraai, kan ek dit so stel. Rampage gaan ek kyk, want ek hou baie van die game wat vroeger jare op PlayStation 2 was. So, ja. Wat is jou gunsteling genre? Genre? Flix. Comedies, actie, horror, meestal.